As jy laasweek kan onthou, het ons gesien, ons is besig met die les van die sondeval, soos ek net genoem het. En laasweek het ons gesien dat Adam en Eva, nadat hulle van die boom van kennis van goed en kwaad geëet het hulle weggekruip vir die Here God. En die Here het obviously geweet waar hulle was, en die Here het hulle gevra, hy het vir Adam gevra, waar was jy, en waar is jy? En hulle albei het hom geantwoord. En interessant was, Adam het gesê, Here, dis nie ek nie, dis die vrou wat U my gegee het. En Eva het gesê, Here, dis nie my skuld nie, dis die slang wat my verlei het. So vanoggend, se tema gaan ek met bord sit, gaan ons kyk na die straf oor hulle sonde. So blaai saam met my Genesis 3 vanaf vers 14. Ons gaan lees net 3 verse, vers 14, 15 en vers 16. En die tema van vanoggend is die straf oor hulle sonde. Ek lees voor. En die Here God sê vir die slang, omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die diere. Op jou maag sal jy seil en stof sal jy eet jou lewe lang. Ek sal vyandskap tussen jou en die vrou, tussen jou nageslag en haar nageslag. Haar nageslag sal jou kop vermorsel, en jy sal hom in die hakskeen byt. Vir die vrou het die Here God gesê, ek sê jou baie swaar laat kry met jou swangerskappe. Met pyn sal die kinders in die wêreld bring. Na jou man sal jy hinker, en hy sal oor jou heers. Net tot sover. Kom ons bid net saam. Dierbare Here Jesus, ons raak stil voor U. Here, soos ons al gesing het, Here, U is die een wat ons optel. Here, U is die een wat die vermoeides nuwe krag gee. Here, U is die een wat die versterk wat nie meer kan nie. U is die groot ek is. En Here, in hierdie oggend wil ons nie anders nie. Here, kan ons nie anders as ons so half te erken, te bely, Here, selfs uit te roep, dat U alleen is God. Here, U woord sê vir ons, daar is nie 'n ander naam waardeur 'n mens gered kan word as deur Jesus Christus ons Here nie. Here, U woord leer ons, daar is nie 'n ander God dan U. Dat U is verhewe, U is driemaal heilig, U is almagtig. En Here, U is die enigste een wat kan doen ver wat ons bid en wat ons dink. En ons kom ook, Here Jesus, en ons is dankbaar dat ons vanoggend hier kan wees. Dankie vir die woord, Here, wat ons weet is onfeilbaar, wat nog steeds relevant is vir vandag, foutloos is, en Here, wat inspraak maak op ons lewens. Here, ons erken vandag ons afhanklikheid van U. En ons besef, Here, ook, dat ons as mens, ons skiet ver te kort. Maar ons is dankbaar, Here, vir die wete dat U die woord vir ons sê, Here, al bly ons ontrou, U is getrou. Ons eer U, ons aanbid U, met harte, vol van lof en dankbaarheid, en harte wat gerig is op U. In Jesus naam bid ons dit. Amen. So ons gaan heel eers kyk na die straf van die slang. Wat nou belangrik is om te onthou, so hierso in hierdie geval het die duiwel die slang gebruik as dier, as 'n instrument om vir Eva te verlei. En ons lees in vers 14, en die Here God sê vir die slang, omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die diere, op jou maag sal jy seil en stof sal jy eet jou lewe lang. So met ander woorde, die Here God kom, en hy bestraf of hy vervloek die slang as dier. Interessant,
Die slang is die enigste dier van al die diere wat vervloek is deur die Here God. Maar dan lees ons in vers 15, verder word die vloek gefokus op die duiwel. So ek wil weer noem, vers 14 is die vloek op die slang as dier, wat die duiwel het omgebruik as instrument om vir Eva te verlei. Maar vers 15 is die vloek op die duiwel. Ek wil dit vir julle lees. Ek stel vyandskap tussen jou en die vrou, tussen jou nageslag en haar nageslag. Haar nageslag sal jou kop vermorsel, en jy sal hom in die hakskeen byt. Wat belangrik is om te hou van die duiwel was ook 'n wese wat in die hemel was. Daar's 'n paar tekste in die Bybel, soos byvoorbeeld Esegiel 28 vers 14 wat die duiwel beskryf as 'n geere. En dan is daar Openbaring 12 vers 7 tot 9 waar ons baie duidelik lees dat die duiwel was die leier gewees van die engele wat in opstand gekom het teen die Here God. En hy het hulle uit die hemel uit op die aarde neergewerp. En dan kom die profeet Jesaja en hy beskryf dit baie mooi dat die duiwel wou bitter graag meer mag gehad het as die Here God. Dis hoekom hy in opstand gekom het teen God. Ek wil vir julle lees Jesaja 14, is nie hierop nie, ek gaan net vir julle lees. Jesaja 14 vanaf vers 12 tot met vers 15. Jy wat die helder môrester was, het uit jou hemel geval. Jy wat 'n oorwinnaar van nasies was, is in die grond verpletter. En dit jy wat gedink het, ek klim op hemel toe, ek gaan my troon neersit bo kan die hoogste sterre. Ek gaan my plek inneem op die berg waar die gode mekaar ontmoet, ver in die noorde. Ek klim op tot bo kan die wolke. Ek word soos die allerhoogste self. Maar jy stort af in die doderyk, af tot in die diepste deel. So met ander woorde, die duiwel was 'n engel gewees. Hy was in God se diens gewees. En hy rebelleer, hy kom in opstand teen God. Maar die Bybel is baie duidelik daaroor dat die duiwel hierdie stryd verloor. Selfs in die hemel, maar ook hier op die aarde. Hy het die stryd verloor. En daarom is die stryd nou teen ons, as kinders van God. En wat baie interessant is van vers 15, en ek het dit al in my vorige preke genoem, dat in vers 15, daai gedeelte wat sê, haar nageslag sal jou kop vermorsel, en jy sal hom in die hakskeen byt. Daai nageslag is die heel eerste verwysing na Jesus Christus in die Ou Testament wat ons kry. So daai haar nageslag is 'n verwysing waar die Here God kom en hy sê vir die duiwel, luister, omdat jy dit gedoen het, gaan haar nageslag, gaan my seun Jesus Christus, sal hy kom en hy gaan jou kop vermorsel, hy gaan jou verpletter. En ons weet dit het gebeur. Dis hoekom die duiwel se stryd nou teen ons is. Want hy weet hy is nie opgewasse teen God nie. Hy het probeer rebelleer, hy het gedink hy kan almagtig wees, maar hy het die stryd verloor. Hebreërs 2 vers 14 sê vir ons, aangesien hierdie kinders mense van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword. Dit het hy gedoen om deur sy dood die een wat mag het oor die dood, dit is die duiwel, te vernietig. Jy sien die Here Jesus, die mag van die duiwel het hy vernietig. Tweede punt, nou kom ons by die straf vir die vrou, en ek moet eerlik sê, hier is 'n bietjie uit my veld uit. Vers 16. Vir die vrou het die Here God gesê, ek sê jou baie swaar laat kry met jou swangerskap. Met pyn sal die kinders in die wêreld bring, maar jou man sal die hinker en hy sal jou heers. Nou ek wil net gou iets interessants noem, dis doodsinteressantheid. Van die vroegste tye af, waar daar geboortes, waar daar rekord gehou was van geboortes. Dit is met my, waar 'n vrou geboorte gee, kyk. Van die vroegste tyd waar daar rekord gehou was
was daar meer kinders dood as lewendig tot in vandag se dag. Is dit so interessant? Nou ek wil dadelik sê, ek is nie 'n kenner op hierdie gebied nie, want op wil sê ek is 'n man. Maar hier kom die Here God en hy sê vir die vrou, luister jy, omdat jy dit geëet het, kan jy swaar kry in jou swangerskap. En eintlik die straf wat die Here God hier vir die vrou gee is eintlik tweeledig. Die eerste een is, jy gaan swaar kry in jou swangerskap en jy sal met pyn kinders in die lewe bring. Nou ek wil net gou daar stop om te sê, onthou in daardie jare, vir die vroeë jare, was daar nie goed soos epidurale en pynmedikasie. So vroeër jare, selfs in die 15de eeu, was dit baie moeilik geweest as 'n vrou swanger was en byvoorbeeld die babatjie het dwars gedraai. Dan 90% van die kere is die ma en die babatjie het onsterflik gegaan. Nou die geleerde mense sê dis nie maklik vir 'n vrou om swanger te wees nie. Omdat 'n vrou se liggaam fisies in 9 maande se tyd radikaal verander. En dis hormone en al hierdie, ek sê bietjie ek is ongemaklik met hierdie goed. Maar hulle sê vir 'n vrou is dit nie maklik om swanger te wees nie, maar ook self die simptome wat 'n vrou het. Né? As jy swanger is, as ons wil weet, kan ons my skoondogter vra, sy is swanger. En ons is baie trots en opgewonde. Maar nou klink dit so half onregverdig. Want hoekom moet al die vroue nou gestraf word vir net Eva? Maar onthou nou net, die Here God se plan was nie dat dit moes gebeur. So met ander woorde, swaar kry en sonde het net gekom toe Eva gesondig het en Adam van die boom geëet het wat hulle nie moes nie. So uit 'n menslike oogpunt klink dit so half onregverdig, maar Here, hoe kan U nou al die vroue moet nou swaar kry in hulle swangerskap? En dis nie maklik nie. 9 maande van swaar kry en naar wees en al die snaakse goed. En eintlik wil ek sê die geleerde manne weet niks. Ons manne wat al kinders groot gemaak het, ons weet. 'n swanger vrou is iets wat, of kom ek sê, is 'n persoon met wie jy nie sukkel nie. En al hierdie goed is deel omdat Eva gesondig het. So dit klink so half onregverdig dat al die vroue nou hierdie straf moet dra, maar ek wil 2 dinge daarop noem. Die eerste ding, God is soewerein. God is soewerein, hy is almagtig. Hy besluit. En die tweede ene is, ek dink 2 weke terug, het ons gesien dat die Here God het vir Adam en Eva gesê, as julle van daardie boom eet, kan julle onthou wat sal gebeur. Hulle sal soos beere wees, is dit reg? Nee. Hulle het gesê, die Here God het gesê, as julle van daardie boom eet, sal jy verseker sterf. So nou moet ons sien dat die Here God is eintlik genadig. So in die plek van dat hulle die dood verdien, dat hulle nie dood maak nie, gee hy vir hulle straf. Die slang kry sy straf, die duiwel kry sy straf, die vrou kry haar straf. Bring ons by die tweede gedeelte. Jy sal by jou man hinker en hy sal oor jou heers. Nou daar's 'n gedeelte, dis nou nie op die wat ek wil lees wat almal baie goed ken. Efesiërs 5:22, die ou vertaling sê dit die mooiste. Manne, nee kom. Vroue, hoor mooi. Wees julle eie mans onderdanig. Hoe? Soos aan die Here. So hier kom die Here God en hy sê vir Eva, jy sal na jou man hinker en hy sal oor jou heers. In die Nuwe Testament kom Paulus en hy sê, jy moet jou eie man onderdanig wees, soos aan die Here. Nou baie vroue hou nie daarvan om daai gedeeltjie. Hulle wil nie hom hoor nie.
Hulle onderdanigheid is klaar moeilik vir baie vroue. Maar jy moet onderdanig wees soos aan die Here. Dit beteken dat jy moet gehoorsaam wees. Maar ek wil ook sê wat dit nie beteken nie. Dit beteken nie jou vrou is 'n vloerlamp nie. Dit beteken nie die vrou het minder waarde as die man voor God nie. Dit beteken nie die vrou het 'n halwe stem nie. Dit beteken nie die vrou beteken niks nie. En wat ek nou sê, klink dalk kras. En ek vra om verskoning as dit so voorkom. Maar die vrou is nie net 'n broeimasjien. Die vrou is die man se helper. Dis hoekom die Here God die vrou gemaak het. Want jy sien in die wêreld van vandag, as ons praat van 'n vrou moet onderdanig wees aan 'n man, dan dis 'n boodskap wat met die Bybel bots. Hoe kan ons dit sê? Die Bybel sê dit ja, maar hoor hierso, dis geskryf vir die mense in daardie tyd. Ons lewe in 'n tyd waar daar vroue regte is en vroue, ek wil my regte woorde kies. Vroue is amper meer belangriker as mans. God se orde is, vrou is die Here in jou lewe, dan jou man, en jou kinders. Dis hoe dit werk. Ons lees in 1 Timoteus 2 vers 13, ek gaan hier lees, dis hier op nie. Timoteus, Paulus skryf hierdie vir Timoteus. 1 Timoteus 2 vers 13 tot 15. Adam is immers eerste gemaak, Eva daarna. Dis ook nie Adam wat verlei is nie, dit is die vrou wat daar wat verlei het en die gebod oortree het. Maar sy sal haar redding vind in moederskap, as sy maar volhard in geloof, liefde en 'n heilige lewe en daarby beskeie bly. Baie duidelik kom die Bybel en sê vir ons, luister die vrou, as gevolg van Eva, maar jy ook die straf. En dan, hierdie, wat ek nou gaan lees, en ek het hier opgesit, is 'n woord van wysheid van Paulus aan Titus. En eintlik is hierdie geskryf vir ouer vrouens. Net so moet jy ook vir die ouer vroue sê, hulle gedrag moet die wees van mense wat 'n heilige lewe lei. Hulle moet nie kwaad praat of aan drank verslaaf wees nie, hulle moet goeie raad kan gee, sodat hulle die jonger vrouens kan leer om liefdevol teenoor hulle mans en kinders te wees. Kan jy sien in die samelewing hoe belangrik ouer vroue is? En ek weet ouer kan dalk onsensitief klink. En ek wonder baie keer waar trek mense studie wat is ouer? Is dit 40, is dit 30? Ons weet nie. Maar persoonlik dink ek seker maar 40 daarom. Maar dis belangrik dat ouer vroue vir jonger vroue 'n voorbeeld sal wees. En vir hulle sal leer hoe dit moet wees om 'n vrou te wees na aan God se hart. Wat dit beteken om onderdanig te wees aan jou man. Wat dit beteken om jou kinders groot te maak in die weë van die Here. So die dag as jy 'n ouma is, het jy nog 'n groter verantwoordelikheid. Want dan het jy kleinkinders. En jy moet hulle leer. Ek wil afsluit. So ons kan sien, net in hierdie twee gevalle, dat sonde is iets wat die Here God nie ligsinnig opvat nie. Dan ek op so 'n bietjie sien. Sonde is vir die Here 'n ernstige saak. Want die oomblik toe sonde gekom het die Here nie sy gesig weggedraai nie. Die Here het nie gesê, hoorie, dis nou die mense die eerste keer dat hulle sondig nie. Hoorie, ek sal maar geduldig wees. Want dis hoe ons as mens werk. Ek sê baie keer het my eie kinders, ek sê, okay, dis die eerste keer, hè. Die eerste keer is raai. Die tweede, derde keer, dan gaan jy rol. Sonde is vir die Here God iets wat nie onderhandelbaar is nie. Ek wil vir julle lees Johannes 15 vers 22.
Here Jesus is hier self in die woord. As ek nie gekom het en met hulle gepraat het nie, sou hulle nie skuldig gewees het nie, maar nou het hulle geen verskoning vir hulle sonde nie. So eintlik wat die Here Jesus sê, hy het met die mense gepraat. Nou, om het prakties te maak vir ons in vandag se tyd. Elkeen wat al die evangelie gehoor het, elkeen wat die Bybel gelees het, kan nie sê, ek het nog nie gehoor nie. Kan nie sê, hoor hierso, ek het nie geweet ek mag die sonde doen. Kan nie sê, hoor hierso, ek was nie seker gewees, ek het nie geweet God haat sonde nie. Want die Bybel leer van ons, Jesaja 59 vers 2, dat sonde bou 'n skeidingsmuur tussen jou en die Here God. Sonde, daar's gevolge vir sonde. Die Here draai nooit sy gesig weg vir sonde nie. Ons is dankbaar vir die feit dat die Here Jesus het klaar al ons sondes, het hy aan die kruis gedra. Maar dit gee nie vir ons 'n lisensie om te loop met sonde soos wat jy wil nie. Daar is nie 'n verskoning vir sonde nie. Daar bestaan nie so iets nie. Want as dit sou so gewees het, dan sou dit ons maklik gewees het om te sê, wel, ek het dus 'n bietjie gesondig, so die Here sal verstaan. Die Here sal geduldig wees. Die Here doen. Adam en Eva, die mens, die eerste keer wat hulle sonde doen, kry hulle 'n swaar straf. Nie net hulle nie, die ganse mensdom, die vroue geslag word gestraf. Volgende week as jy ons paar gaan ons sien, as gevolg van Adam, is die hele aarde vervloek. Ons kan duidelik sien, dat God verdra nie sonde. En daarom moet ek en jy, as jy sê jy is 'n kind van die Here, dan moet jy 'n heilige lewenswandel lewe. Dan moet jy besef, maar sonde het implikasies. Sonde vat my weg van die Here af. Sonde veroorsaak dat ek doen wat die Here nie wil hê ek moet doen nie. Dit breek my geestelik af. Dit vat my weg van die Here af. So ek bid eerlik, dat ek en jy sal besef, dat ons sal versigtig wees vir sonde. En dat jy sal besef dat sonde het implikasies. En dat God is 'n regverdige God. Die Here God, die dag as die Here kom, die oordeelsdag, hoor jy hierdie ding? Dink julle die Here God gaan die sonde in die hel, of gaan hy die mens in die hel? Die mens, nie die sonde nie. Die mens. Hier in sy naam nie in die boek van die lewe geskryf is nie. Met ander woorde, hy wat nie wedergebore is nie, sal nie die koninkryk van God beerwe nie. Die Here gaan nie jou sonde vat en in die hel gooi nie. Nee. Hy wat ongered is, jy sal hel toe gaan. Sê nie ek nie, sê die woord van God. Telke môre, dit is baie duidelik daaroor. En dit is 'n boodskap wat mense nie wil hoor nie. Want niemand wil ooit hel toe gaan. Maar wat doen jy daaroor? Mag die Here genadig wees, dat ons sal besef dat sonde het in die wêreld gekom. En ja, ons is mense. Ons is nie volmaak nie. Die Bybel leer vir ons, almal het gesondig en ontbreek in die heerlikheid van God. Jesaja 53 sê, almal het gedwaal. Maar dis nie 'n verskoning vir my en vir jou om te loop met sonde doen. As nie 'n verskoning vir sonde nie. Die Bybel leer, Hebreërs 12 vers 14, jag die vrede en die heiligmaking na, waarsonder niemand die Here sal sien. Kom ons kyk af dit gebeur. Here Jesus, ons dankie dat U God is. En Here, alhoewel ons nie altyd U weer verstaan nie, weet ons, erken ons, bely ons, Here, dat U is God. En U bly altyd in beheer, en U is soewerein, en U wil sal altyd geskied. Dankie Here Jesus, dat U ook 'n genadige God is. Dat U ons sondes verwyder so ver van die ooste na die weste. Dat U ons sondes in die see werp, en U dink nooit meer daaraan nie. En ek bid Here Jesus, dat ons wat sê ons is U kinders,
Here, dat ons sonde nooit ligsinnig sal benader nie. En dat ons nooit gemaksigtig sal wees as ons gesondig het nie. Maar dat ons waarlik berou sal hê. En dat ons sal bely, Here, want U sê, as ons ons sondes bely, U is getrou en regverdig, en U reinig ons van alle ongeregtigheid. Ons eer en ons aanbid U daarvoor. In Jesus naam bid ons dit. Amen.